Welkom by ons gids oor die gebruik van Microsoft Project vir effektiewe projekskedulering. Ons sal ondersoek hoe om werktye en taakduur vas te stel en te verseker dat jou projek ooreenstem met beskikbare hulpbronne en werkure. Om werktye vas te stel, kry toegang tot die kalenderinstellings deur Verander werktyd onder die projekoortjie te kies. Pas die standaard werkweek aan deur daaglikse werkure te wysig en nie werksdae of vakansiedae op te stel. Die skep van persoonlike kalenders is noodsaaklik vir hulpbronne of take met unieke werktye. Wanneer taakduur ingestel word, voer die beraamde tyd vir elke taak in die taaklys of Gantt-kaart aansig in. Pas begin en einddatums aan gebaseer op hierdie duur om dit met jou projekskedule te belyn. Kontroleer hoe veranderinge in taakduur die algehele projektydlyn beïnvloed en pas dit aan soos nodig om te verseker dat projeksperdatums nagekom word. Ten slotte, die konfigurasie van werktye en taakduur in Microsoft Project is noodsaaklik vir 'n uitvoerbare projekskedule. Dit verseker dat take in lyn is met beskikbare ure, wat help om hulpbronne effektief te bestuur. Dankie vir die kyk.